Hallo al julle mooi mense, hoe gaan dit vandag met julle almal? Ek hoop dit gaan baie baie goed met elkeen van julle. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is, baie welkom. Ek is dankbaar dat julle besluit het om saam met ons Bybel te kom lees. So vandag is dit die 7de Maart en ons, soos julle almal weet, is ons besig met Sarah Young se daaglikse gewyde van Jesus luister. So ons gaan aangaan om saam uit dit te lees. So die eerste versie wat ons vandag moet saam lees, is Psalm 42 vers 6 en 7. Psalm 42 vers 6 en 7. Dan is dit Johannes 20 vers 28. En dan die Bybelversie wat ek nie kan sê nie is Deuteronomy 31 vers 8. Deuteronomy 31 vers 8. En weer eens is ek baie dankbaar dat julle verstaan my uitspraak is nie altyd 100% nie. So kry julle Bybels reg en dan lees ons gou saam wat in die Bybel staan. Reg, so ek dink julle Bybels is nou oop by Psalm 42 vers 6 en 7 en kom ons lees gou saam. Waarom is ek so in vertwyfeling en waarom kerm ek so? Vertrou op God. Ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing. Hy is my helper en my God. Uit my vertwyfeling roep ek na U hier van die Jordaangebied, van Hermansberg, van die Kleinberg af. Ok, dan kom ons lees Johannes 20 vers 28 en hier so staan: En Thomas sê vir hom, my Here en my God. En die laaste ene is Deuteronomy 31 vers 8 en hier so staan: Die Here sal voor jou uitgaan, hy sal by jou wees. Hy sal jou nie in die steek laat nie, jou nie alleen laat nie. Moenie bang wees nie en moenie skrik nie. Reg, so kom ons sien wat sê Sarah in die boekie vandag vir ons julle mensies. Barmhartige Jesus, ek wil vir u vertel van al die dinge wat my onderkry. Ek besef u weet reeds alles daarvan, maar om dit vir u te sê, verlig die swaar las wat ek dra. Wanneer ek moedeloos voel, is dit onontbreeklik dat ek tyd maak om u te onthou, om te dink oor wie u is, my Here en my God, my Verlosser en my Herder, die vriend wat my nie verlaat nie. Bemoedig my en gee vir my 'n beter perspektief. Ek is dankbaar dat u volkome bewus is van elke aspek van my lewe, ook van my gedagtes en emosies. Alles wat my aangaan, is vir u belangrik. Help my om wanneer ek stil word in u liefdevolle teenwoordigheid, die baie kere te onthou hoe u vir my gesorg het en presies voorsien het wat nodig was in daardie situasie. Ek wil probeer om vir u dankbaar te sê vir elke seëning wat in my gedagtes opkom. In die lig van 'n teenwoordigheid kan ek dinge duideliker sien en uitwerk wat belangrik is en wat nie. Wanneer ek tyd by u deurbring, skyn u aangesig oor my. Dit seën, bemoedig en vertroos my. Ek sal u weer prys vir die verlossing wat u teenwoordigheid bring. In die magtige naam Jesus. Amen. Julle, ek wil net vir elkeen van julle sê baie dankie dat julle elke dag saam met my kom Bybel lees. Ja, dit is nie altyd 100% nie, maar ek waardeer dit dat julle hier is. En ek wil net vir julle almal sê, onthou net julle thumbs up. As julle nog nie subscribe het nie, druk daai knoppie, deel dit uit aan almal wat julle ken en help my asseblief my kanaal groei. Ek sal dit regtig baie waardeer. Maar ek wil ook net vir julle weer sê, julle moet almal onthou, almal in die lewe, en ek bedoel almal in die lewe, het 'n bietjie liefde en baie Jesus nodig. Ek sal julle weer almal môre sien. Bye bye julle mensies.